Afvalboeredag is hierdie jaar die 3de Julie. Dis altyd die eerste Woensdag in Julie. Dis in die vakansie, so dit is 'n familieuitstappie ook. Daarso is 'n plaas hier op die pretpark vir die kinders en 'n damesprogram vir die vrouens terwyl die demonstrasies daarso is. Hierdie jaar het ons weer al die nuutste tegnologie daarso, nuwe trekkers, nuwe implemente, paar nuwe uitstallers wat ook vir ons kom demonstreer. So ons sien uit om die implemente daarso te sien. Ons het 'n paar antieke trekkers wat ons graag wil demonstreer en daar's nogal 'n paar interessante feite oor perdekrag ensovoorts, werkverrigtinge wat 'n mens hulle mee kan vergelyk met vandag se trekkers. So ons wil hulle ook so bietjie laat grond omkeer daarso. Afkri is ons hoofborg by Valboeredag. Hulle is die mense wat vir ons Valboeredag moontlik maak en hulle klim ook groot in met die demonstrasies en werktuie daarso by Val elke jaar. Daar's nie 'n verskoning om Val te mis hierdie jaar nie.